Welkom by die online weergawe van die ATKV Media Veertjies. Vandag maak ons die wenners wat uitstaande werk in die kykkategorie se aktuele en verhalende genres gelewer het, bekend. Die beoordelaars in die kyk aktuele kategorie was Gili Hofman, Marietta Kreer, Christel Audison, Harald Pakendorf, Bettina Wyngaard. Van die jaar se wenners in die kyk aktuele kategorie is Laurensa Eckhart as aanbieder van Kyknet Verslag en Kyknet in Gesprek. Laurensa se bundelwerk getuig van geloofwaardigheid, ingeligtheid en goeie taalgebruik. Sy praat met gesag en haar vrae is op die man af. Haar onderhoude slaag daarin om bevredigende antwoorde uit die kenners te kry. Eckhart se aanbiedings is altyd van hoogstaande gehalte. Of sy nou as veldverslaggewer berig doen of onderhoude voer as die anker in die ateljee, die kyker kan verseker wees van vrae en gesprekke wat tot op die been sny. Van watter kwessie ook al onder die loep kom, haar gesprekke is vreesloos, altyd relevant en altyd aktueel. Haar journalistieke vinger is altyd stewig op die puls van die nasie. Kabous Meyring ontvang 'n mediaveertjie as aanbieder van Prontuit, Kyknet en Mega Boere, Kyknet. Kabous se aanbiedstyl in Prontuit is warm, ingelig en gepeper met humor. Vir die tipe program is dit baie belangrik. Beide haar veldaanbieding en haar ateljeegesprekke is oortuigend. Haar opvolgvraag getuig daarvan dat sy werklik luister na die gaste se antwoorde. Kabou se bundelwerk getuig van uitnemendheid. Sy is ten alle tye goed ingelig, voorbereid met priemende vrae en bied relevante gesprekke oor aktuele kwessies aan. As program bied Mega Boere die kyker 'n ryke insig in die leefwêreld van die boer. Die wetenskap en ekonomie word lewendig, maar ook menslik. Danksy Kabous as aanbieder leer ons die boere ook as mense ken, hul frustrasies, hul optimisme, hul lief en hul leed. Sy doen dit met humor en deernis en nuuskierigheid. Bardien en Jan Hendrik Burger as vervaardigers van Edik van Nantes, seisoen 3, op Kyknet en Kie. 'N reeks wat getuig van keurigheid en styl, met knap onderhoude, aanbieders en goeie fotografie. Hierdie is 'n kosprogram met klas, 'n waardige mediaveertjie wenner. Iver Price word vereer as aanbieder van Landbou Weekliks op Via. Iver kruip onder die vel van die kyker in. Sy entoesiasme en omgee maak dat jy bly kyk. Die plekke en boere wat hy besoek, voel dit aan en deel met hom ervarings wat andersins nie vir kykers beskore sou wees nie. Kyk verhalend is ons laaste kategorie vir vanjaar. Ons beoordelaars in hierdie kategorie was Diane de Beer, Jeff Dirks Kortjie, Cornelia Fasen, Ilse Roggeband, Renai Warrington. Van jaar se wenners is Monique Rockman vir haar vertolking van die rol Beatrice Mac in Die Spreeus op Kyknet. Monique Rockman het vir Beatrice Mac Windgat gemaak, 'n windgat boekwurm, 'n windgat boekwurm met 'n killer smile en 'n heart of gold. Monique Rockman se Beatrice Mac, 'n karakter wat met haar eie duiwels beklei, was een van die ankers van die reeks. Sy het die absolute meeste gemaak van die dialoog, haar karakter en die uitdagende storielyne. Jorie van der Walt as kinematograaf van beide Dwaalster en Die Spreeus op Kyknet. Jorie van der Walt se kinematografie op beide Dwaalster en Die Spreeus is van wêreldgehalte. Hy het 'n gawe om met die kamera 'n soemlose wêreld vir die kyker te skep. Die feit dat hy die kinematograaf van beide Dwaalster
en die spreeuws was, wys dat hy die regte atmosfeer kan skep vir enige verhaal wat vir hom gegee word. Sy aandeel in hierdie twee reekse het sonder twyfel bygedra tot die sukses daarvan. Jorrie gee vir al die reekse 'n uiteenlopende visuele styl, van hoe die skote geraam word tot die beligting en die beweging van die kamera. Die kwaliteit bly dieselfde, maar daar is genoeg speling om sy werk uniek en vars te hou. Carla Smith word bekroon vir haar rol as Kitty in Tydelik Terminaal. Opkyk net. Carla Smith het eenvoudig 'n verbuisterende screen presence. Sy maak elke toneel geloofwaardig. Selfs al is die dialoog stokkerig, die toneel laf of die ander akteurs nie op haar vlak nie, sal sy dit laat werk. Jy glo in elke woord wat sy sê. Dit is 'n raar talent. I nominate Carla Smith for her role as Kitty in the series Tydelik Terminaal. As young as she is, Smith possesses over the ability to make informed decisions concerning her character. It is commendable that a young performer investigates the script, understands it so well that she can manipulate the given moment. Carla Smith does this all too well. Rocco Poole kry verering as produksie en stelontwerper vir beide Dwaalster en Die Spreeus. Opkyk net. Die stelkleding en kunsregie van Dwaalster was uitstekend en verdien erkenning. Elke kleur, elke rekwisiet, elke stoel en elke neonlig is met sorg gekies. Die karavaan op die vlakte, die padpadbaan, die gordyne en plantpotte by die hotel, die tuinstel. Dit is die oog en talent van 'n kunsregisseur wat die perfekte prentjies kan skep om by die teks en die visie van die regisseur te pas. Die Spreeus het 'n definitiewe visuele styl in terme van kamerawerk, beligting, stilering en dan ook produksieontwerp. Elke laaste rekwisiet, lokaal, kunswerk of stel pas in by hierdie visuele styl. Rocco Poole se oog vir detail het al uitgestaan in die onderskatte kortfilm Plankekoers. Hy doen so voort met Die Spreeus. Erika Wessels kry 'n mediaveertjie vir haar rol as Rachel Lee in Dwaalster. Ook op Kyknet. Soos baie van die ander rolle in die reeks, kon hare ook net nog 'n karikatuur gewees het. Maar Wessels skep 'n karakter wat eerstens 'n glimlag lok en dan skitter sy met klein nuances om die afsydigheid tog menslikheid van haar karakter tentoon te stel. Met 'n oogklap oor haar een oog, letsels op haar gesig en 'n onvroulike uniform het Erika Wessels die absolute meeste gemaak van die averegse karakter Rachel Lee. Van Erika Wessels die mens was daar niks te sien of te hoor nie. Rachel Lee was 'n karakter wat die kyker nieuwsgierig gemaak het en episode vir episode laat kyk het om meer oor die karakter te leer. 'N besondere vertolking wat die talent van hierdie aktrise op sy beste gewys het. Chris Foster word vereer vir sy wenvertolking van Bas Koorts in Die Spreeus. Opkyk net. Bas Koorts is die tipe ou wat mens vir 'n beste vriend wil hê. Jy vertrou hom dadelik. Meer belangrik, jy hou van hom. Dit is danksy Chris Foster se onderbeklemtoonde vertolking. Hy bring 'n rustigheid, 'n wysheid na die karakter toe. As Bas Koorts het Chris Foster 'n karakter geskep wat nie net intelligensie uitgestraal het nie, maar ook die persoonlike wroeging wat hy deurgaan. Hy het die beste uit sy medespelers gehaal en dit besonder natuurlik gedoen. Albert Maritz kry 'n veertjie vir sy spel as Frans Loots in Dwaalster. Opkyk net. Albert Maritz laat elke karakter wat hy aanpak deurleef voel. As Frans Loots straal hy vaderlike liefde inbors en 'n onblusbare liefde vir die lewe uit. Jy wens hy was jou pa. Albert Maritz in die rol van Frans Loots, die weewenaar pa van twee dogters, rugby en padpad fanatikus en 'n man met 'n hart en siel vir ander, het uitmuntende spel gelewer.
Daar was naby skote van sy gesig waar jy die jare se ondervinding en hartseer van die karakter kon lees. Hierdie is sonder twyfel van die beste werk van sy loopbaan en wys wat 'n gesoute akteur met 'n interessante teks en 'n sterk regisseur en medespelers kan regkry. Karen Wyngaard word bekroon vir haar rol as Gina Divine in Dwaalster op Kyknet. Karen Wyngaard in die rol van die doofstom Gina Divine het die uitdagings van die karakter met al twee hande aangegryp. En dit alles terwyl sy in elke toneel op rolskaatse was. Haar gesig het boekdele gespreek, haar oë het presies gewys wat in haar emosies aangaan. Sy was een van die sterk drade wat deur Dwaalster geloop het en sy het nie vir een oomblik die draad laat val nie. 'N uitsonderlike vertolking. Anna-Mart van der Merwe wen 'n mediaveertjie vir haar vertolking van Julie in Tydelik Terminaal op Kyknet. Wat kan 'n mens nog skryf oor die meesterlike Anna-Mart van der Merwe? Sy verdwyn in haar karakters. Sy gee aan elke toneel diepte. Sy sleer jou mee. Sy laat jou omgee. Sy doen al hierdie dinge in Tydelik Terminaal. Lia Vivier word vereer vir haar rol as Lelani de Tooi in Fynskrif 2 op Kyknet. Maal Lelani. Enige een wat so 'n karakter, boonop as 'n nuwe karakter in 'n reeks wat reeds gevestig was, met soveel oortuiging kon speel, verdien erkenning. Sy kon met net 'n gesigsuitdrukking of 'n effens giggel presies wys wat sy dink. Lelani het nie filters nie en met die karakter het Lia Vivier gewys waarom sy as een van die talentvolste akteurs van die jonger generasie gesien word. Pierre Henry Wickham wen vir die klankbaan van beide Dwaalster en Die Spreeus op Kyknet. Die klankbaan van TV-reekse, veral reekse soos Dwaalster en Die Spreeus, waar die atmosfeer van elke toneel deel van die storie is, is geweldig belangrik. Dit is 'n fyn draad wat al die ander elemente bymekaar moet hou. Met Dwaalster en Die Spreeus het Pierre Henry Wickham dit uitstekend reg gekry om 'n musiek te skep wat presies dit doen. Van die eerste note tot die laaste het hy musiek geskep wat met soveel emosie gehelp het om die storie te vertel. Uitstekend. Hartlik geluk aan al die wenners van vanjaar se ATKV Media Veertjies. Ons waardeer julle uitnemende, kreatiewe en inspirerende werk. Dit word raak gesien en waardeer. Doen so voort.